wedstryd in die kwart eind van die wêreldbeker, die hele opbou na daai skepskoppe toe was half maar net 'n opsie. En baie mense vra my was dit beplan gewees. Ek sê ja, ons het daarna gekyk, maar dis nou nie 'n gameplan nie. Dis nou maar dinge wat gebeur op die dag. Maar wat ek baie interessant gevind het is na die wedstryd het ons die onthaal gehad of die onderhoude agterna. En wat hulle doen is gewoonlik hulle kies nou vier manne. Hulle het nou vir Nick Mallet gekies en vir Joos van der Westhuizen en Bobby Skeenstedt en myself. En soos ek vir die mense sê, hulle kies die mooiste mense in die span omdat hulle die onderhoud agterna het, so ek was nou een van hulle. En toe ons nou klaar is met daai onderhoud, toe vra die een of my nou, maar Jannie, jy is nou seker nou baie trots op jouself en ek bly vir die hele tyd vir hulle sê, maar weet jy wat, dit het niks vir my te maak nie, dit is eintlik maar die Here se genade, dis wat dit is en ek is net dankbaar en ek wil hom die eer gee. En dit is my interessant hoe daai ding toe nou heeltemal uit verband uit geruk word en in teenoor toe ons nou klaar is met die onderhoud, toe vra ek nogal vir Nick Mallet, die coach, ek sê toe coach, kan ek agterna 'n bietjie met die manne praat? En ek vra toe vir die ene, ek sê wil julle graag meer weet van hierdie Here wat ek van praat, hierdie God, jy weet, en hulle sê ja asseblief, en het het ek omtrent vir 2 ure met die media gesels, omtrent 'n stuk of 40 manne en vroue wat daar was, en het het net vir hulle gedeel en gesê, weet jy wat, dit wat ons het is genade, jy weet in Engels dan het so mooi, remember the Lord your God because it's he that gives you the ability. So wat ek kon sê was, ek is dankbaar oor die geleentheid om te kon speel en ek wil graag hy boodskap oorgedra het, en dit is net maar interessant dat in spite van hy boodskap, en ek het hoeveel keer vir hulle gesê dat ons Hemelse Vader is nie 'n aannemer van persoon nie. Die volgende dag toe staan daar in die koerant, the boot of God kick England out of the World Cup. En dan denk ek myself, wow, helemaal die boot gemis hier, so dit gaan eintlik nie daaroor nie. Dit God is nie 'n aannemer van persoon nie. Dit gaan nie daaroor dat ons hom moet weet vir hom dankie kan sê en hom en as ons roem met ons in hom roem, dit is nie ons eie vermoëns nie. So my hele lewe is net genade in elk geval en dit is hoe ek het gesien in daai dag ook. Ons het nou intussen Potch toe verhuis en ek is regtig baie opgewonde oor Potchefstroom en wat die gemeenskap vir ou hier kan bied en waar ons betrokke kan raak. Regtig opgewonde, ons ervaar dat die meeste kinders moet ons baie met jong mense werk en so aan, is maar op soek na identiteit. Hulle wil weet of hulle aanvaarbaar is en ongelukkig soek hulle baie keer die antwoord op die verkeerde plekke. So ons harte is regtig om so 'n bietjie te investeer in kinders se lewens, inspraak te gee en so 'n bietjie leiding te gee. Regtig uitgestaan het is 1997 toe ons in die semifinaal met die Currie-beker Vrystaat teen Natal gespeel het. Dit is 'n groot wedstryd gewees waar ek dink ons 'n bietjie van die underdogs was en ons het regtig waar baie goed gespeel en die wedstryd gewen. En dieselfde asem baie teleurgesteld in die finaal toe ons teen die WP verloor het onder in die Kaap, maar ja, dit was 'n hoogtepunt gewees. En dan natuurlik die wêreldbeker om te kon speel vir Suid-Afrika wat tevoreg is dit nie en dan die wedstryd in die kwart eind teen Engeland sal natuurlik is maar baie mense se lippe en is maar 'n ding wat vir my baie na in die hart lê en persoonlik is ek baie dankbaar vir die Here vir die geleentheid om te kon speel in daai wedstryd en die vyf skepskoppe te kon betrokke by wees. En natuurlik die semifinaal, die ekstra tyd waar ons strafskop kon oorsit om ons daai ekstra tyd te kon vat teen Australië. Ek dink daai vier wedstryde is seker maar die beste wedstryde wat ek graag sal wil onthou my rugby loopbaan. Wat spanmaats aan betref, ek dink Andre Venter is 'n baie goeie pel van my gewees met op toere en so aan en dan Brendan Venter. So ek weet nie of dit die Venters is nie, maar dis net hoe dit is. Dit was maar my groot pelle gewees op toere. As ek Currie-beker met die Vrystaat so, was dit my groot vriend van my, Kat Meiburg, hy bly in Australië nou intussen goeie vriend van my gewees. Ek dink wat die oppositie aan betref, ouens wat ek die meeste respek voor het uit die aard van die saak, Henry van die Bol, wat rugby in Suid-Afrika aan betref, veral nie ouens wat loskakel speel, maar daar is twee ouens wat ek baie respek gehad het voor as spelers, is Johnny Wilkinson. Ek dink hy was 'n fenomenale rugby speler, ek het hier om 'n paar keer gespeel en dan jy weet, het ek ook Carlos Spencer, was 'n verskriklike moeilike om teen te speel. Daai is die twee manne wat loskakel vir my, weet wat ek nog kon sê, hierdie twee ouens is nogal moeilike teenstanders geweest.